Goeiemôre. Dis Woensdag. Ons is in die middel van die week. En ek hoop dit gaan met jou goed. Ek hoop jy het uitgerus en is gereed vir hierdie nuwe dag. Nou, baie van ons wag al baie lank vir iets. Iets wat jy van die Here bid, iets wat jy van die Here vra, iets wat jy van die Here verlang. Ek dink vir 'n oomblik aan die vrou wat aan bloedvloeiing gely het. Die Bybel praat daarvan dat sy vir baie jare lank al haar geld wat sy gehad het spandeer het om genesing te kry. En sy moes wag. Sy het dit eers op 'n latere stadium gekry. Onthou jy die man van Bethesda? Die Bybel praat van oor die 30 jaar lê hy langs die bad van Bethesda en wag hy vir die water om te roer sodat hy kan inkom en die oorwinning en sy genesing kry. Maar hy kry dit nie, want dit was nog nie sy tyd nie. En net soos hierdie twee mense in die Bybel, is daar baie kere dinge wat ek en jy verlang, dinge waarvoor ons vra, uitkoms, iets wat ons na smag en ons kry dit net nie. Dis asof dit net nie na ons kant toe kom nie. Maar hoor gou wat sê Jesaja 60 vers 22. Hy sê ek, die Here, sal dit op die regte tyd gou laat kom. Sjoe, kan ek dit gou weer vir jou lees? Ek, die Here, sal dit op die regte tyd gou laat kom. Jy sien, hierdie vrou wat aan bloedvloeiing gely het, toe die regte tyd opdaag, het sy gou haar genesing gekry. Dit het nie lank gevat nie, dit was onmiddellik. Die man met die bad van Bethesda, op die regte tyd kom Jesus verby en hy ontvang onmiddellik gou sy verlossing. Hoor gou wat sê die Engelse vertaling. Hy sê, when the time is right, I the Lord will make it happen. When the time is right. Ek weet nie waarmee word jy gekonfronteer nie. Ek weet nie waarvoor wag jy nie. Ek weet nie waarvoor is jy op die oomblik op soek nie. Maar die Here wil vanmôre vir iemand sê, hoor mooi, op die regte tyd sal jy kry wat jy nodig het. En nie net op die regte tyd nie. Die Here sê as die tyd reg is, sal jy dit gou kry. En mag jy vandag so tussen die gordyne van die lewe deurkyk en net so bietjie iets sien van dit wat die Here vir jou beplan. Dat die Here op die regte tyd vir jou die oorwinning gaan gee. Here, help my en elkeen wat vanmôre na hierdie boodskap luister, om geduldig te wag vir die regte tyd, want dan sal die Here gou vir ons die oplossing gee. Amen.